Goeiedag geliefdes. Ons praat oor die vrug van die gees. En vanavond kom ons by die laaste twee begrippe wat ons nog nie bespreek het nie. Namelijk die vrug van die gees hou in getrouheid en nederigheid. Getrouheid is by uitstek 'n karaktertrek van God. Soos ons baie van die begrippe gesien het wat ons reeds bespreek het, dat het karaktertrekke van God is, nogal hierin by uitstek, getrouheid. Ons lees iets van Godse getrouheid in 1 Korintiërs 8 en 9. Vers 9 van 1 Korintiërs 1 sê, God is getrou. Hy wat julle geroep het om verenigd te lewe met sy Seun Christus Jesus ons Here. En wat hierdie getrouheid van God so mooi en so besonders maak is, wat in die vorige sin staan, daar staan, dit is hy wat julle ook end uit sal laat vaststaan, sodat daar geen aanklag teen julle sal wees op die dag dat ons Here Jesus Christus kom nie. Wat 'n wonderlike versekering. En hierdie wonderlike versekering, dit is dit wat ons geloofsekerheid gee. Hierdie wonderlike versekering maak dat ons kan absoluut altyd vaststaan in geloof. Wat het beteken hierdie woord getrou, as het van toepassing gemaakt is op God, as het sy karaktertrek is, beteken dat jy altyd op hom kan reken. Jy kan altyd op hom reken om volgens sy aard op te tree. Jy kan altyd op hom reken dat hy sy woord gestand sal doen. En dit is 'n gedragspatroon met ander woorde wat so klokslag is, wat so permanent is, dat daar geen verandering is nie. Maar het is meer as net 'n gedragspatroon, het is die bestaanswyse van God. En daarom word daar gesê, God is getrou in sy wese, in sy bestaan, en daarom kan sy kinders altyd veilig wees, want God is getrou, sy beloftes staan, en hy doen sy geloftes gestand. Die Engelse het 'n baie mooi woord, waarmee hulle getrou vertaal, hulle sê, dit is faithful. Faithful, full of faith, vol van geloof. Die beste Afrikaanse vertaling waarin ek kan dink is geloofwaardig. Wat is het om geloofwaardig te wees? Dis om iets te bewys in 'n reeks van herhaalde handelinge. Mens kry, as jy getrou is in jou skoolbywoning, kry aan die einde van 'n sekere aantal jare op skool, 'n sertifikaat vir getroue skoolbesoek. Dit beteken jy het niks gemis nie, jy het niks afgevat nie, jy het nie onnodig weggebly nie, jy het nie toe jy 'n kans gekry het, weggebly. En dis wat getrouheid is. En dis wat van ons verwag word, dat ons lewenswyse so 'n gewoonte sal wees, dat het geloofwaardig sal wees. En dis nogal iets om oor te dink. Elkeen van ons, hoe lyk ons gereelde gedrag wat ons as Godse mense wys? As ons God getrou is en die gawes of die vrug van die gees sê, deel daarvan is getrou wees. Hoe geloofwaardig is ons herhaaldelik in ons optredes? Mag die Heilige Gees vir ons baie kragtig hierin help. En dan nederigheid. Ek sê baie keer, en baie mense verstaan my as pres verkeerd, baie keer is ons so nederig dat ons trots is daarop. Ons verstaan nederigheid so baie keer as sommer net 'n onderdanige houding van geknakte nekkies en gesakte koppies en lang lippies en hangskouertjies. En dan dink ons, dit is nederigheid. Dis nie wat hier bedoel word nie. Die konsep van nederigheid was nog altyd 'n baie hoog aangeskrewe menslike kwaliteit. Selfs 385 voor Christus in die dae van Aristoteles, die filosoof,
het hy een definitie van nederigheid probeer neerskryf, en hy het gesê, nederigheid is die teenoorgestelde van uitermatige woede. En dan kom hy by die woorde uit, hy sê, daarom is nederigheid een onvermoe om woedend te word. Dit was Aristoteles voor Christus. En dan kom die Bybel. Dan kom die Septuagint, wat ook in Grieks geskryf is, en in die Bybel leer ons hierdie concept van nederigheid, ou en nieuwe testament, dwarsdeur. Dat God die hoogmoedigheid haat en die nederig is voor lief is, en al die verse wat ons so goed ken, en so graag aanhaal wanneer ons oor nederigheid praat. En dan leer die Bybel vir ons, dat nederigheid word nie in negatieve termen beskryf, soos Aristoteles dit beskryf het, dit is 'n onvermoe om woedend te word nie. Die Bybel kom leer ons, dit is om onderdanig te wees, en hoor mooi, as jy dit vertaal uit die oud-testamentiese Grieks uit, dan beteken het letterlik om 'n leerbare gees te hê wat gerig is op God. Kan ek daarin maar wees sê? Om 'n leerbare gees te hê wat gerig is op God. Dis wat ons in die oud-testament leer. En dan kom Jesus in die Nuwe Testament. En hy leer dat ja, jy moet so 'n leerbare gees voor God hê, dat jy op die uiteinde ook so optree teenoor ander mense. Jy kan miskien vandag sê, dis bietjie dik vir 'n daler. Maar was dit nie juist een van die uitstaande kenmerke van Jesus Christus? Dat hy nederig was nie. Was hy nie juist nederig en het op 'n donkie gery nie? Dis daar die nederigheid van Jesus, wat hom die grootste koning ooit gemaak het. Wat maak dat daar in Openbaring van hom geskryf word, hy is die koning van die konings en die Here van die heersers. Want hy het nederigheid gehad. 'N leerbare gees voor God, en omdat hy leerbare gees voor God gehad het, het hy ook so opgetree teenoor ander. Ons sit vandag met 'n probleem van arrogantie, want dit is ons teenpool van nederigheid. Arrogantie, groot kop hê. En dis die siekte van ons tyd. Alles wat in ons wêreld op die oomblik aangaan, die korrupsie, rasisme, die uitbuiting van ander mense, die tweespalt wat daar is, selfs binne kerke, selfs binne die liggaam van Christus, die wreedhede wat mense aan mekaar doen en van mekaar sê, die armoede, kom alles terug na arrogantie, na ons in ons tyd wat sukkel om 'n leerbare gees, 'n nederigheid voor God te hê. En omdat ons 'n leerbare gees voor God het, om dan ook so op te tree teenoor ander mense. En ons wonder in ons dag, wat gaan ons doen met die korrupsie? Wat gaan ons doen met die wreedheid? Wat gaan ons doen met die armoede? Wat gaan ons doen met die uitbuiting en die tweespalt? En ons wil gesels, en ons wil nuwe waarhede uitbring, maar hier in die vrug van die gees is die antwoord. Begin met 'n leerbare gees voor jou God. Môre gaan ons gesels oor die vrug van die gees in totaliteit. Maar ek dink jy het reeds agtergekom dat daar nie vrug van die gees is as enige iets van hierdie weg is nie. En daarom is dit my dringende oproep op onsself, kerk, liggaam van Christus, mense van Suid-Afrika, om weer van vooraf te leer wat werklike nederigheid is. Mag die gees ons daarin lei. Vrede vir julle.